Dit net Is hy in derde? Ja, hy is in derde. Ja, as hy reg is. Maar geen vet. Trap daar. O, ek sien nou, ek trap hom te hoog. Ek moet hom laer trap, daar so onder. Ja. Hier nog vet. As hy. Ek sal moet werk aan die aksie van my vetpedaal. Ek is maar net onervare. Oral in Namibië sien jy pypkarre. Elke plaas, veral in die sanderige dele, het een of dalk twee. Pypkarre is vir boer, vir jag, vir bome omry en duine uitry. Dis tawwe karre vir 'n tawwe plek. Ek sien op oom Ewert Smith se plaas, net hier buitekant Kois, en hy is die man wat die pypkarre eers ontwerp het. So ek gaan my gou 'n bietjie wys, hier rondwys, en dan gaan ons 'n spin vat in een. Die SSV Jippo is Ewert Smith se nuutste model. Dis klein en lig en gebruik Volkswagen Golfparte. Bertwalle Pan, die soutpan op Ewert se plaas, was die ideale plek vir 'n toetsrit met die SSV Jippo. Ek het sommer ook 'n sak soutpersent gekry. Tel hom met virke op. Nou sê hierdie water is 7 keer souter as die see. Dis die see. Ja. En hy is maar 'n meter af. Ja, hier daar kan jy kyk. Hier is die hele soutput. En jy kry daai bietjie water nie uitgepomp nie. Ek dink gooi daai pyp vol, so vol straal. Ja. Sak so bietjie en dan staan hy. Nog geen snaakse visie uit die grond uitgekom nie. Nee. Hierdie water, as jy nou in hom inklim, dan dryf jy so bo op hom. Ek het al hier gelê dan, ek trek my knie op. Ek so my arms en my knie, alles bo op die water. So mens kan sê hierdie is Kois se dooie see. Hy is definitief. Jy moet net 'n bordjie opsit, dan kom die toeriste. Ja. Dead Sea of Kois. R15 vir 20 kg sout. Ja, 75 sent per kilogram. Dis mos nou 'n bargain.